Goeiemôre geseëndes, dis my beurt weer vandag om met jou te gesels op hierdie besonderste dag, dag 550. Kan jy glo ek het al meer as 500 keer met jou gepraat? Dis van julle wat elke dag my dop hou en kyk wat ek sê en hoe ek het sê. Prys die Here daarvoor. Ek waardeer jou, dankie vir jou terugvoering. Dis vandag die 27ste September en September is amper klaar. Ek het nou eendag gesien my perskeboom, om Sarah se perskeboom se bloeisels is nou al voorbij en nou is die prachtige groen blare daar en nou is die vruchte op pad. Nou ja, hierdie jaar moet ek op spuit. Verlede jaar het ek een paar mooie perskes gehad, maar oewee, daar is een paar lastige klomp dingetjies wat om bykie bygekom het en ek kon nie een geniet nie. Nou ja, ek hoop dat jy het een wonderlijke naweek gehad en ek hoop jy is oké, okay, ek hoop jy is gezond en vanmorgen gaan ek weer vir jou die woord gee en vir jou die hoop te gee. Kom ons praat bykie oor die woord hoop. Baie van julle voel vanmorgen dat na die lang naweek en al die dinge wat jou kom, daar is nie meer hoop nie, dis net donker om jou, dis swart om jou, ek weet nie hoekom sê ek dit nie, ek praat dalk met jou, en vanmorgen wil ek jou hoop gee, want die woord is hoop, hierdie is die eerste en hierdie is die laaste, die begin, die einde, die alfa, die omega, ek en jy gaan verseker eendag by die Here staan, dit is so, en dan gaan hy terugdink in hierdie dag, wat jy hoop gekry het. Baie keer verloor ons hoop en ons word hopeloos. So moenie hopeloos vandag word nie, ek gaan jou die woord gee dat jy kan sterk staan in hierdie moeilike tye. Nou ja, ek gaan vir jou 'n stukkie lees uit Psalm 84 uit. Ek het dit vanmorgen oopgemaak en ek kyk en hy sê hierso vers 3: My siel verlang, ja, smag na die voorhoof van die Here. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. Selfs vind die mossie 'n huis en die swaalkie 'n nes vir haar, waar sy haar kleinkies le, namelijk die altaar, Here van die leerskare, my koning en my God, welgelukzalig is hulle, wat woon in die huis, hulle prys die gedurig. En dan gaan ek hier so bykie verder aangaan, vers 12, want die Here God is een son en een skuld, en die Here sal genade en eer gee, hy sal die goeie nie onthou aan die wat in opregtheid wandel nie. Ek praat met jou, moenie dink die Here het nie die goed raak gesien wat jy gedoen het in jou lewe nie, elke ding wat jy gedoen het in jou lewe, jy weet ons dink altyd aan die slegte goed, ons dink altyd die Here het 'n boekie wat hy opskryf al die slegte dinge, en eendag is eendag, dan gaan hy daai boekie lees, party mense het al so dik boek en ander het so dun boekie, maak die saak nie, ek het vir jou goeie nuus, Jesus se bloed vir daai boekie weg, net een kol. Onthou jy die ou wat langs Jesus in die kruis gehang het, Jesus het nie vinnige boekie uitgehaal en gesê, nee, wacht een bykie ou boetie, jy kom nou hier na my toe met jou storiekies nie, ek wil nie jou stories hoor nie, jy het 'n groot reputasie, nee, jy sien, die woord sê, God het ons net lief, en is al wat hy wil doen, en hy wil net ons boekie skoonmaak elke dag, maar ek en jy moet na hom toe gaan, sondes, bely, dankie sê dat hy het vergewe het, en ons moet ons best probeer om het nie weer te doen nie, verskoning. Ek het net so 'n bietjie sinus van hierdie lengte wat so hierso om ons draai. Nou ja, ek gaan vir jou vandag bid dat jy moet weet dat die Here is 'n son en 'n skuld vir jou. Die Here sal genade en eer vir jou gee. Hy sal die goeie nie van jou af weghou en ook in hulle wat in opregtheid voor hom wandel nie. So weet wat, die Here skryf ook op die goeie goed wat jy gedoen het. En ek dink dis baie meer as die slegte goed. Die duiwel kom sit die hele tyd 'n pistool hier teen ons kop en hy vertel ons hoe sleg ons is. Eendag sê die Here vir my dat die duiwel se grootste strategie is dat jy nooit moet uitvind dat jy kind van God is nie. Die duiwel sê jou hele tyd 'n slaaf wil hou. Hy sê jou hele tyd vertel hoe sleg is jy. Hy sê jou hele tyd vertel hoeveel sondes het jy. Ag man, ek het vir jou goeie nuus. Ek sê nou vir jou, Jesus se bloed in die kruis het al jou sondes, wat jy gedoen het, wat jy nog vandag gaan doen, en wat jy morgen gaan doen, alles, vir eens, vir ewig, vir altyd, vir almal, alles het hy weggevat, dis klaar, dit is nie verskuil ergens in 'n tas, of opgeskryf nie, hy het gedoen vir my en vir jou, is dit nie kosbaar nie, dis hoekom ek en jy vandag met vrymoedigheid na hom toe kan gaan, en sê dankie Here, jy is 'n wonderlike God, ek verstaan dit nie, ek weet nie hoe werk genade nie, maar Here, ek kom na u toe net soos ek is. So, ga jy saam my bid vanmorgen, miskien is jy vermoeid en belas, miskien het jy 'n moeilike naweek gehad,
of misschien het jy die hoop vandag nie, dis jy vir wie ek vandag gaan bid. Kom ek bid vir jou, Here, dankie vir die woord, dankie vir iemand wat kostbaar is, dankie dat ek vandag vir hierdie persoon kan bid, dankie dat ek u kan loof en prys. Here, al is ons in die diepste put, u sien ons raak. Here, iets van Petrus daar in die tronk, Here, in die diepste plek in die tronk, daar was sy voete vastgeboeid, het hy omgesien, maar hy het die geloof in die geprys, en hy het die aardbewing laat kom. Dankie daarvoor, Here, bid vir die aardbewing in iemand se lewe vandag, waar hulle in die diep put sit, dat hulle sal uithaal. Dankie daarvoor, dankie Here, dat hy ons koning, ons herder, ons papa is, ons loof en ons prys u naam. Amen. Nou ja, vandag seën ek jou op hierdie maandag, is een prachtige dag, die reën is aan die kom, een van die dae, die grasies word groen, en die vrugte is op pad, ek glo jou seisoen het ook gedraai. Onthou, jou beste is verseker nog op pad. Tot ziens, tot morgenoggend.